Broeder Fretse mos Fred se getuienis was soos heerlike water in my siel. O oh, wonderlik is die Here, hè? He? Om so met ons te werk. Kom ons kyk in ons Bybels, ons blaai na Matteus hoofstuk 11 vanaf vers 25, heel bekende gedeelte. jou siel moet tot jou siel moet tot rus kom by die Here. gaan net weer 'n kort gebed doen. Here kom tog deur u heilige gees en kom raak ons harte aan en ons denke met die verligtende werkinge van u heilige gees in Jesus naam. Amen. In daardie tyd, vers 25, Matteus 11, in daardie tyd het Jesus gespreek en gesê: Ek loof u Vader, Here van die hemel en die aarde, dat u hierdie dinge verberg het en vir wyse en verstandige mense uh vir wyse en verstandige mense en dit aan kindertjies geopenbaar het. Ja, Vader, want so was dit u welbehaag. Alles is aan my oorgegee deur my Vader. En niemand ken die seun nie, die zoon nie, behalwe die Vader. Ook ken niemand die Vader behalwe die seun, die zoon en elkeen aan wie die seun dit wil openbaar. Kom na my toe almal wat vermoeid en belas is en ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my. Want ek is sagmoedig en nederig van hart. En julle sal rus vind vir julle siele want my juk is sag en my las is lig hier is seker een van die mees bekendste en mees geliefde gedeeltes in die woord van die Here en dit was tot soveel seën tot soveel seëning vir soveel mense oor die eeue. Ons sien dat die Here Jesus die Vader dank, die Vader loof en prys dat hy hierdie dinge en hy praat dan in die vorige gedeelte oor bekering. Dat die vader hierdie dinge verwyse en verstandige mense bedek dit verberg dit maar dit aan kindertjies geopenbaar het so dit is heel duidelik dat die ware christelike godsdienst is onmoontlik om te beoefen sonder openbaring. Die Here Jesus spreek heel duidelik hieroor. En wat hy bedoel is dat mense wat dink dat hulle heel slim is en wys en verstandig dat die Here homself gewoonlik nie aan hulle openbaar nie maar aan mense wat die woord van die Here soos 'n kind ontvang ons lees ook dat Jesus gesê het in Markus hoofstuk 10 vers 15 in Die Here was heel ernstig toe hy dit sê want hy sê vir waar? Vir waar ek sê vir julle en as hy dit sê dan was hy heel ernstig. As iemand nie die koninkryk soos 'n kindjie ontvang nie sal hy nooit baie sterk nooit die koninkryk van God ingaan nie. Ons lees in 1 Korintiërs hoofstuk 1 dat Paulus sê dat God bepaal het dat in vers 18 die woord van die kruis daarin lê die krag vir mense om gered te word. Daarin is die krag van God in die woord van die kruis. Want daar is geskrywe sê sê vers 19 as u saam met my wil kyk as u welkom 1 Korintiërs 1 Ek sal die wysheid van die wyse mense vernietig en die verstand van die verstandige mense tot niut maak Waar bly die wyse? Waar bly die skrifgeleerdes? Waar die rede twister van hierdie eeu het God nie die wysheid van hierdie wêreld dwaas gemaak nie want aangesien in die wysheid van God die wêreld deur die deur die wysheid eie wysheid God nie geken het nie het dit God behaag om deur die dwaasheid van die prediking die wat glo wat glo soos 'n kind te red. Want die Jode vra hom teken. En Jesus het baie tekens gedoen, maar hulle was nooit tevrede nie. Op 'n stadium het hulle weer vir hom gevra: "Doen 'n wonderteken, dan sal ons aan U glo." En die Here Jesus het gesê: "’n Bose en 'n slegte geslag soek na 'n teken." En geen teken sal vir julle gegee word nie waarom die teken van Jona wat 'n teken was van die opstanding van Jesus. Die Grieke soek wysheid. Vers 23, maar ons verkondig Christus wat gekruisig is. 'n Struikelblok vir die Jode en dwaasheid vir die Grieke. Wie is die ons, Paulus, die apostels verkondig Christus. Nou vers 24. Maar vir die wat geroep is. Maar vir die wat geroep is. Jy kan ook sê die wat sy stem hoor. Jode sowel as Grieke Christus, die krag van God en die wysheid van God. En dit is net of meer dieselfde wat die Here Jesus hier sê. Kyk ons weer dat Paulus was 'n heel geleerde man, net soos dominee Vretse getuienis. En tog het Paulus die Here nie geken nie. Dit bly altyd vir my aangrypend dat hierdie groot teoloog van die Ou Testament toe die Here Jesus aan hom verskyn. So as ons dit lees in Handelinge 9 vir die Here Jesus vra: "Wie is u, Here?" Die Here Jesus het homself persoonlik op 'n aangrypende wyse aan Paulus geopenbaar, maar hy het dit nie op dieselfde wyse met almal so gedoen nie. Maar die feit is dat Dit nodig is dat die Here Jesus homself en die Vader aan ons openbaar. En hy sê hy doen dit veral deur die prediking van die kruis. En dat hulle wat die boodskap hoor, dat God verwag, dat die Here Jesus verwag dat ons hierdie boodskap soos 'n kind sal ontvang. ai sê ja vader want so was dit u welbeha die vader het dit so bepaal dit het die vader gelukkig gemaak om so dit so te bepaal dat mense gered word deur die een fout van die evangelie nie deur swaar moeilike ingewikkelde dogmatiese teologie wat net die heel hoogsintellektueels kan verstaan nie maar 'n kind 'n kind kan dit verstaan. Dalk nog in Namibie predikant was het ek een keer in Walvisbaai gaan preek daar by die see oor Dit was 'n sendingdiens oor Lukas 24 daar aan die einde. En waar daar ook staan onder andere daar vanaf vers 47, nadat daar gesê is dat Jesus is gekruisig en hy het opgestaan uit die dood en vergifnis van sondes. En bekering en vergifnis van sondes moet verkondig word van af Jerusalem en verder. ek het daaroor gepreek. 'n preek vir groot mense. En toe ons byte kom en stap na ons auto sê my dogter wat 5 jaar oud was, pappa vandag het ek in die kerk my hart vir Here Jesus gegee. Dis wat die Here Jesus sê. Vader, ek glo U. Dat U dit vir wyse en verstandige mense verberg het. Dit aan kindertjies geopenbaar het. Hierdie openbaring kom wanneer God deur die Heilige Gees in ons harte werk en in ons denke om die woord van God te aanvaar wat God sê oor sy seun, oor sy zoon. Ons lees in 1 Johannes hoofstuk 5 van van vers 10 af dat as ons die getuienis jy kan sê die woord van mense aanneem die getuienis van God is groter dan kan jy nog meer God se woord glo God se woord aanneem as die waarheid so hierdie openbaring waarvan die Here Jesus praat is nie iets vreemds nodwendig 'n engel wat aan jou verskyn of 'n groot visioen of 'n kragtige gevoelservaring nie dit is net wanneer die boodskap van die kruis, die boodskap van die evangelie, die boodskap van die Here Jesus Christus wie hy is en wat hy vir ons gedoen het aan die kruis aan jou verkondig word en aan my en die Heilige Gees ons harte oortuig dat dit die waarheid is dat ek dit kan glo dat ek dit kan aanneem vers 27 alles is aan my oorgegee deur my vader en niemand ken die seun die sou nie behalwe die vader en ook niemand ken die vader nie behalwe die seun en elkeen aan wie die seun dit wil openbaar sonder hierdie openbaring is dit onmoontlik om werklik God te ken in 'n verhouding dit is presies so broer Fred getuig het ons kan alle verstandskennis hê oor God teologiese kennis oor die Here Jesus oor die kruisdood maar is so belangrik dat die Here Jesus homself aan ons openbaar deur die werking van sy woord en die heilige gees. In die openbaring, as ons die Bybel bestudeer, Paulus leer ons meer daarvan dan sien ons dit gaan eintlik dit werk so dat God openbaar die waarheid van sy woord aan jou, hy verlig jou denke. Dit vind heel natuurlik plaas, asof dit natuurlik is, maar dit is buinnatuurlik. Hiernatuurlik maak die Here jou denke oop en jou hart om die boodskap van die evangelie te snap en te besef dit is ook vir my. Paulus praat van wanneer hy bid dat gelowiges die volheid in Christus, die rykdom in Christus wat hulle het, moet verstaan, moet begryp, dan bid hy veral dat hulle geestelike oë die oë van hulle verstand ge geopen sal word, geoop sal word. Dan staan daar sodat hulle kan weet. So is nie iets verskriklik emosioneel of uh, met emosies of gevoel so seer nie, maar 'n vaste oortuiging dat jy weet. Wat die waarheid is. Jy kan gaan kyk dan Efesiërs 1 vers 17 en 18 sodat jy hulle kan weet. Openbaring bring 'n vaste geestelike wete wat die waarheid is oor Christus en oor myself. In Paulus noem nog 'n woord in Efesiërs 3 vers 18. Hy bid vir die gelowiges dat hulle kan begryp hoe groot die liefde van God is. So daar is openbaring nodig om te weet, te begryp wat is die waarheid oor God, oor Christus, oor myself, oor sonde en so voorts. En dan wanneer ek weet en begryp, kan ek dit aanneem. Soos ons lees in 1 Korintiërs 2 vers 14 Die natuurlike mens, die onwedergebore mens kan die dinge van God nie verstaan nie en hy, daarom kan hy dit nie aanneem nie. Dit is asof daar 'n sluier oor die verstand is, oor die denke en oor die hart, soos 2 Korintiërs 3 vanaf vers 14 sê. En hy sê later hierdie bedekking oor die verstand, oor die hart word weggeneem wanneer ons tot die Here bekeer is. Wanneer ons tot bekering kom, bekering neem dit weg. Ons kan ook sê die wedergeboorte neem dit weg. Dan snap ek die waarheid, die eenvoudige waarheid van Christus. En daarom dat Jesus vir hierdie mense in die tyd van die Bybel die fariseërs, die sadiseërs en die mense van Israel dat die Here Jesus staan in hierdie tyd waar die fariseërs en die sadiseërs veral die fariseërs fariseërs vir hulle soveel menslike reëls, regels en wette geleer het hoe hulle die Here moet dien dat dit te swaar was Hier Jesus het op 'n stadium vir die uh, disippels gesê: "Julle gaan self nie in die koninkry uh, vir die fariseërs gesê, julle inskryfgeleerdes, julle gaan self nie in die koninkryk van God in nie en julle verhinder ander ook om in te gaan." Met alle menslike reëls en wette oor hoe om God te dien. In Matteus 15 lees ons dat Jesus Uh, gesê maar te vergeefs vers 9 10 vir te vergeefs vereer julle of hulle my deur leringe te leer wat geboeie van mense is en hy het dan ook in vers 8 gesê die vorige vers hierdie volk nader my met hulle mond en eer my met die lippe maar hulle hart is ver van my af so vir die Here Jesus handel oor ons harte dat ons met ons hart by God moet uitkom. Die hart van die Christelike godsdiens is die godsdiens van die hart. En daarom staan die Here Jesus in hierdie tyd vir hierdie mense wat moeg en oorlaai was. Uh, Sou sê ons nuwe vertaling, die ou vertaling vermoed en belas was, sê die Here Jesus wat? So eenvoudig. Hier staan die seun van God in die midde van die verbondsvolk en hy sê kom na my toe. Dis die evangelie. Kom na my toe. Ek het dit al so dikwels in my lewe gesê en ek wil dit weer hier vanavond ook sê. Vir my is dit die mooiste woord behalwe die naam van Jesus in die Bybel. Dat God se Kom. En hierdie woordjie is die doodsteek van hiperkalvinisme. Want as die Here sê, kom, dan bedoel hy jy moet kom. Hy bedoel dit in Afrikaans? Hy bedoel dit in Nederlands? Hy bedoel dit in Engels? Kom. En dit is waarom hy dan sê dat as jy met allerhande wysheid kom en allerhande redenasies en verskonings, ja maar nee dit, ja kom. Jesus sê kom. Hy sê dit nog vanaand, vanavond vir jou deur sy woord en deur sy Heilige Gees. Kom. Hy sê dit vir jou. Nee, nee, maar ja, hy sê dit vir jou. Jesus spreek deur sy gees en sy woord en hy sê vir jou kom. Ware een moet moet hy kom? Heel eenvoudig. Jesus sê na my. Kom na my toe. Nee, ek moet nog eers meer verstaan. Jesus sê kom na my toe. Ek moet nog meer eers in myself probeer om meer skuldig te voel oor my sonde. Nee, Jesus sê kom. Ek moet nog eers meer bid. Nee, Jesus sê kom. Na my toe. Dit is die evangelie. Dit is die hart van Christendom. Ware geestelike lewe begin wanneer jy kom na Jesus. Ons lees in die bekende Johannes 3 vers 16. Want so lief het God die wêreld gehad. Sommige sê nie net vir 'n sekere groepie uitverkorenes. Dit staan nie daar nie. Nêrens in die Bybel staan dit. Daar staan: Want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy eniggebore seun gegee het dat elkeen dit is 'n oop uitnodiging vir almal. Dat elkeen wat in hom glo, dis nou in Afrikaans dat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie of sal gaan nie maar die ewige lewe kan hê hy wat in die Here Jesus glo in die Griekse woord daar eis sy baie belangrike woord is nie soos ons net in Afrikaans of Nederlands Engels in or, in verstaan nie. Die Griekse woord eis beteken beweging van een van hierdie plek daarheen binne-in. Glo in die Here Jesus is dieselfde, ek kan dit so verduidelik as ek buitekant hierdie gebou, buitekant hierdie saal staan en iemand nooi my om in te kom, dan neem ek die uitnodiging aan. Ek mag 'n kierse, 'n keuse en ek stap. Dit is aksie van my kant. Ek beweeg vanaf buite die saal binne-in. Dit is wat dit in Grieks beteken om in die Here Jesus te glo. En dan is jy in hom geestelik. En dan sê Paulus in Kolossense 2 vers 6 Soos jy dan Christus Jesus aangeneem het, soos jy dan Christus Jesus ontvang het, kan jy dit ook meer vertaal in jou hart. Kan jy sê: Wandel so in hom. En dit is 'n ander Griekse woord, in. En hierdie Griekse woord en is heel interessant en belangrik. Weet jy wat beteken dit? Wandel so in hom. Of soos Jesus gesê het, bly in my soos ek in julle die Griekse woord in beteken om tot rus te kom in 'n plek of 'n persoon. Kan ek dit weer sê? Om tot rus te kom in iemand of in 'n plek. Kom tot rus in die Here Jesus. Kom na hom. Kom aanhoudend Kom herhaaldelik tot jy die rus in die Here vind. Kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal vir julle rus gee. Ek sal. So nou kan ons die Here neem op sy belofte. Hierdie dogter van my waarvan ek gepraat het, Dú sê na skool die lewe ingaan, het sy heeltemal afvallig geword. Stout geword. Ongehoorsaam aan die Here. En sê dit regtig ver van die Here afweg beweeg. Maar ons het vir haar gebid. En eendag kry ek 'n SMS ons sê vir vader meestal pa maar ons bedoel dit met dieselfde respek pa ek het teruggekom na die Here sy sê vir my maar ek was so ver van die Here ek het vir 3 dae geroep na Jesus gesoek na Jesus gegaan na Jesus gebid eerste dag dit voel asof ek nie deurkom nie Ek het nie opgegee nie. Die tweede dag, ek het bly kom na Jesus. Weer en weer nie opgegee. Tweede dag, niks gebeur. Derde dag, my sondes bely. Teruggekeer na die Here Jesus. Praat met hom. Praat met Jesus. Hier is ek, Here. Ek kom na U. Vergewe my. Reinig my. Verlos my, Here, dit is al 2 dae wat ek bid. Niks gebeur, maar ek kom, Here, geen alternatief. Soos Petrus gesê het, na wie toe sal ons gaan? U het die woorde van die ewige lewe. Johannes 9. Ek kom na Jesus. En toe breek die lig deur. En die Here Jesus, vergewe haar haar sondes en gee vir haar vrede. Kom na Jesus. Hy sê dit, God kan nie lieg nie. Kom na my toe. Ek self vir jou rus gee. En daarom moet jy kom oor watter rus jy ook al nodig het. Eerstens kan dit die rus wees van verlossing, van redding. As jy as 'n sondaar kom, net soos jy is. Iemand het eendag vir my gesê Ek sê maar hy hy wil graag die Here Jesus leer ken, ontmoet, aanneem. Sê jy kan nou kom. Sê nee, ek voel so sleg oor my sondes. Ek wil net eers my lewe 'n bietjie beter laat lyk vir die Here voor hy kom. Ek sal nou eers 'n hele tyd mooi kerk toe gaan dat die Here kan sien ek kom mooi nou kerk toe. En ek sal meer bid en meer Bybel lees en ek sal probeer om van baie sondes afweg te bly en as ek heel luik is, as ek heel môoi is, dan sal ek kom. Want die Here Jesus sê net kom na my toe. O, ons het 'n lied wat ons sing, ek dink julle ken dit ook net soos jy is. Seker net al jy is net as ek bin ek kom. En dit is wanneer die Heilige Gees in jou hart werk. Dit is wanneer die Heilige Gees die openbaring gee van die Here Jesus wie hy is, wat hy gedoen het aan die kruis en hoe welkom jy is om net soos jy is met jou sonde, met jou vra, met jou min weinig verstaan kom net na Jesus nie na 'n predikant nie so seer na 'n kerk spesifieke denominasie kom na Jesus en ek sal julle rus gee. Hierdie eerste kom na Jesus met ons bekeering gaan basies heel basies oor vergifnis van sonde soos wat broeder Fred vanavond getuig het. Ver, bekering en vergifnis van sondes moet verkondig word. God wil graag dat mense tot bekering kom. God wil graag dat hulle sondes vergewe moet word. God wil heel graag. Hy wag vir jou. Sê kom, hy wag dat jou sondes vergewe moet word. Ons lees in Kolossense 2 vers 13. Wanneer die besnydenis van die hart plaasvind, dit is die wedergeboorte, gaan dit daaroor dat die Here ons misdade vergewe. Ek kom na die Here Jesus met my sonde en ek bring my sonde en ek erken my sonde met min trane of baie trane dit maak nie uit maar ek erken my sonde ja Here ek is 'n sondaar en ek is verlore maar u het aan die kruis ook vir my betaal en hoe weet ek dit die Bybel sê so die woord van God sê so Want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy seun gegee het vir die hele wêreld. Maar dan moet ons ook verder lees. Neem my juk op julle en leer van my want ek is sagmoedig en nederig van hart. En julle sal rus vind vir julle siele. Neem my juk op julle en leer van my. Eerstes kom tot geloof in die Here Jesus Christus dat hy het vir jou die prys betaal aan die kruis. Dit moet aan jou geopenbaar word in die sin dat jy moet dit hoor, jy moet dit weet, jy moet dit begryp, jy moet dit aanneem. Jy moet dit aanneem en as jy dit aanneem, spreek die Here jou vry, verklaar jou regverdig. Romeine 3:4 aangrypend, né? dat die Here Jesus vir myne sê vir ons so duidelik dat die Here Jesus het vir ons gesterf toe ons nog sondaars was. Nie vir mense wat hulle self eers wil verbeter, maar vir ons as sondaar. As jy 'n sondaar is, dan kan jy weet Christus het vir jou gesterf. Nee nee, net vir die uitverkorenes sê sommige predikers van Amerika. Nee, die Bybel sê vir sondaars vir alle sondars. Romeine 5 vers 8 maar God bewys sy liefde tot ons daarin dat Christus vir ons gesterf het toe ons nog sondars was. Veel meer vers 9 dan sal ons nou dat ons geregverdig is in sy bloed deur hom gered word van die toren die oomblik wanneer ek vertrou op die bloed van Jesus die prys wat hy betaal het aan die kruis daardie oomblik word ek geregverdig vir altyd vers 10 want as ons terwyl ons nog vyander was met God versoen is deur die dood van sy seun veel meer sal ons deur sy lewe gered word nou dat ons versoen is. So ek moet eerstens kom na die Here Jesus om versoen te word met God. En dit so eenvoudig my vyfjarige dogter kon dit hoor, verstaan, begryp en aanneem. En later toe sy groot was en gesondigheid as kind van God en terugkeer as kind van God het sy haar sondes bely en geweet die woord van God sê sy's welkom by die Here Jesus en hy vergewe haar haar sondes 1 Johannes 1:9 ek is so bly daardie teks is in die Bybel en hy's geskryf vir Christene as ons ons sondes bely bely beteken Saamstem met God dat ek verkeerd is. Al wat die Here vra. Nie noodwendig 3 dae, 10 dae strane en benoudheid en sweet en soog. Erken, saamstem Here, vergewe my, ek het teruggeval, ek het gesondig, sy het haar sondes bely, sy het na die Here Jesus gekom, hy het haar vergewe en haar gereinig skoongemaak. Sy dien vandag die Here al vir heel klompie jare. Heerlik as jou kinders die Here dien. Maar dan is dit so belangrik dat ons as kinders van die Here wat nou reeds geregverdig is, wat reeds na Jesus gekom het en vrede gekry het. Die vrede van Romeine 5 vers 1 hè. Deur die geloof het ons nou vrede. Dat ons ook nog weer kom na Jesus vir verdere rus. Want hy sê: "Neem my juk op julle en leer van my." Want ek is sagmoedig en nederig van hart en julle sal, weer sê, sal rus vind vir julle siel. Ons siel is die gedeelte in ons innerlike wese waar ons denke lê en ons besluit en ons emosies. En ons siel moet tot rus kom by die Here. Wanneer kom en hoe kom my siel tot rus by die Here? En dit gebeur voller rus by die Here. Dit gebeur meestal na bekeering. Soms lank na jou bekeering. Is daar 'n voller, groter, dieper rus in die Here? Wanneer jy die eerste keer kom, kom jy om die rus in verlossing, vergifnis, ek het vrede en ek hoef nie meer eie werke te doen vir sondevergifnis nie. Ek kan vaar die vergifnis van die Here. Maar Jesus sê: "Neem my juk op julle." En dit beteken dit wat Andrew Mari oorgeskryf het. Volle oorgawe aan die wil van die Here Jesus. Deur Jesus het daar in Getsemani, so lees ons in Lukas, uh 2 Ek dink is wat 22 vers 42 lees ons dat die Here Jesus vir die Vader sê Vader kan hierdie beker nie meer by my verbygaan nie nogtans nie my wil nie maar u wil geskied so die va, die, die Here Jesus se wil was oorgeguywe aan die Vader En nou vra die Here Jesus dieselfde vir ons dat ons ons wil oorgee aan hom, aan sy wil, aan sy juk. Dit het nie te doen soseer met verlossing nie en hemel toe gaan nie. Dit het te doen met my lewe hier op aarde voordat ek hemel toe gaan. Om alles van my lewe, my lywe aan die Here oor te gehuiwe. Ek praat byna Nederlands. En hoe doen ek dit? Kom na Jesus. Ek kom na Jesus. En sê Here, ek wil alles van my lewe aan U oorgê. Broers en susters, dit is so belangrik vir ons geestelike lewe. Ek sien dit in die meer as 40 jaar in die bediening dat in die gemeente kinders van God wat nog nie tot volle oorgawe gekom het nie het altyd nou weet ek nie of julle die woord gebruik ken jy se Engelse woord maar ons jong mense praat so nou praat ek soos hulle hulle sê altyd daardie persoon het altyd issues ken julle die uitdrukking en iemand wat nie ten volle al is hy 'n kind van God wat nie ten volle aan die Here Jesus oorgegeewe is nie, het altyd issues. Dan is dit nie reg nie, dan is hy bous vir daardie een, dan is die probleem met die dominee, dan is die probleem met sy ma of die pa of wat. Daar gebeur iets groots wanneer 'n wedergebore kind van God onder die heuk van Jesus 100% inkom jou self oorgee aan die wil van die Here en hom vertrou. Dan kom jou siel tot rus. Daardie onrustigheid van jou siel is dan weg. Dan weet jy en leer jy om te wag op die Here. Ons lees in Psalm 131 'n wonderlike voorbeeld daarvan en dit is vir my Wonderlik om te weet dat in die Ou Testament reeds het die gelowiges hierdie rus in die Here geken. So hoeveel te meer ons in die Nuwe Testament. Ons lees dat Dawid sê: "O Here, my hart is nie hoog en my oë nie trots nie, ook wandel ek in dinge nie. Wandel ek nie in dinge wat vir my te groot en te wonderbaar is nie. Ek pak nie eie dinge aan, doen eie dinge." vroegens my beplanning, my idee. Waarlik, ek het my siel tot bedaring. Ken julle die woord bedaring? Gebring en stil gemaak soos 'n gespeende kind by sy moeder. Soos 'n gespeende kind is my siel in my. Hy die vorige Psalm sê vers 5, ek wag op die Here, my siel Vers 6: My siel wag op die Here meer as wagters op die môre. Vers 7: Wag op die Here o Israel. So hierdie oorgawe van my wil totaal aan die Here Jesus. Maak dat ek met hom in die heuk trek. Soos twee osse, nou weet ek nie of julle osse ken nie die woord osse ek weet julle ken osse maar die woord twee osse moet saam trek jy moet nie 'n perd en 'n os 'n paart en 'n os saam inspann nie en ek moet saam met die Here Jesus beweeg saam met die Here Jesus trek ek moet vir die Here vra om tot volle oorgawe te kom Here oortuig u my van elke ding in my lewe wat nie oorgegeewe is aan die wil van die Here Jesus sore dat werklik kan bid soos hy gebid het in getsemani Vader, nogtans nie my wil nie, maar u wil. In elke fasette van my lewe nie my wil nie, maar u wil. Dit is nie 'n passiewe oorgawe van niks doen en passief wees. Wag op die Here is, is 'n aktiewe oorgawe waar ek met 'n keuse my wil aan Christus oorgê, ek het nog steeds 'n wil en ek moet ook wil, maar ek wil binne God se wil. So iemand kom vry. So iemand word vervul en beheer deur die Heilige Gees. Vanoggend het iemand die voorbeeld die gehad van die handskoen, hè, wat oorgêwe moet wees aan die hand en die hand kan die handskoen gebruik soos hy wil. Hierdie oorgawe verander jou lewe. En die die Here Jesus wil dit werk in jou lewe, maar jy moet na hom toe kom. Here Jesus, bring my tot volle oorgawe. Here Jesus, werk in my hart. Kom deur u Heilige Gees en bring u my tot volle oorgawe. En tog is dit ook 'n keuse. Wie is dit 100%? Die Here moet dit in jou werk. Daarvoor moet jy hom vra en dit bid en soek tot die Here dit in jou werk en dan maak jy ook die keuse, die keuse om oor te gee aan die Here. Alles oor te gee. Ek het dit al vir julle vertel, maar ek wil hierdie voorbeeld net gou noem. Toe ek uh, tot bekering gekom het, was ek 17 jaar oud en ek het regtig my sondes bely en laat staan alles waarvan ek bewus was toe gaan ek 6 maande daarna na 'n konferensie soos hierdie en daar het 'n ou dominee gepreek hy was al in die 80 jaar oor 'n volle oorgawe jy moet 'n volle oorgawe maak aan die Here Jesus en terwyl hy praat het die Heilige Gees my oortuig van 3 dinge in my lewe wat nog nie die volle aan hom oorgegeuwe is nie. En ek het vir julle vertel wat dit is, maar hier is heelwat nuwe jonges wat nie weet en ek wil dit vir julle vertel. Op daardie stadium was ek in 'n verkening met 'n jong meisie. Dis een van die 3 dinge wat ek moes prys gee, ouer gehywe en die Here oortuig my hierdie meisie is nie Here is a keuse vir jou nie. Dis jou eie keuse. En ek moes breek met haar en ook die keuse van 'n lewensmaat, die, die keuse van 'n lewensmaat aan die Here oorgee. Nou ek was jonk en dit was erg moeilik vir my. Ek het gehaai. En ek gehaai sê Here, maar Ek kan dalk 3 jaar wag of 10 jaar wag voordat u vir my 'n meisie gee, 'n vriende 'n 'n verhouding gee. En duidelijk kom dit in my gedagtes, die oortuiging, jy moet die keuse maak. Dis of jy of ek gee oor. En ek gee dit oor. Toe ek dit oorgee, vul 'n groot vrede my hart. En ek was heeltemal vry daarvan. Ek was heeltemal bevry van hierdie onrustigheid in my siel, hierdie dryf in my siel. In Psalm 42 waar die psalme sê waarom is my siel onrustig in my? Hoop op God. Vertrou God, gee oor. En toe ek dit oorgee, toe kom ek tot rus. En ek vergeet heeltemal van vroumense. En die Heilige Gees vervul my en ek begin preek as 'n jong seun van 18 jaar. Die eerste preek 20 minute, daar breek 'n herlewing uit, opwekking in ons skool. Die avond kan kinders, jongmense nie slaap van onder sonde oortuiging. En die Heilige Gees begin werk met krag. Net na ek alles oorgegee het aan die Here nou onder sy juk en die Here het vir my gouer heel gou 'n vrou gegee maar hy het dit nie vooraf vir my gesê nie he. ek het gedink die Here gaan 3 jaar vat 10 jaar vat maar ek moes die prys betaal ek moes ouer gehuiwe dieselfde tyd kom my vrou tot bekering sy was saam met my in die skool en ons begin saam die Here dien en die Here lei ons na mekaar en ons is vandag nog saam. Ons omstandighede moet ons oorgie aan die Here. Daar is 'n heel belangrike teks in Lukas 21 vers 19. Nou in Afrikaans sê hy: "Jy moet deur geduld jou siel in besit kry." Vreemde teks. "Jy moet deur geduld jou siel in besit kry." En En die Grieks beteken dit daar dat jy deur hier moet leer om geduld te hê, uithouvermoë, patience. In alle omstandighede. Hierdie hy woord hypomone beteken geduld in alle omstandighede, geduld om die wil van God te aanvaar en te soek in alle omstandighede. Om in alle omstandighede in die rus van die Here te bly ook nadat jy alles oorgegee het. Daar is so 'n rus in die Here. En as jy dan soms uit die rus beweeg en sondig en gestres raak of bekommerd raak, dan bely jy dit, jy gee weer alles oor, jy leef weer uit die rus van die Here. Neem my juk op julle en leer van my. Dit is die proses dan van leer om in die rus van die Here te bly leer van my. Dan stap die Here Jesus met jou op pad. Jou hele lewe word 'n leerskool. Soos die siekte wat ek gehad het, was ook deel van die juk van Jesus vir my. Dit was deeldikwels erg moeilik, maar ek het in die juk gebly en in die juk het hy my heel veel geleer. En die toets was heel dikwels om alles oorgegewe te hou. En ek wil 'n voorbeeld noem. Ga nie meer lank wees nie. Byna klaar want dis, ek voel dit is warm, né? Nee? Psalm 57 vers 11 lees ons my hart is gerus, o God, ek wil psalmsing. As jy hierdie vrede het, hierdie oorgawe, die rus van die Here, soos 'n gespeende kind by sy moeder tot rus kom. Hy soek nie meer die melk nie. Hy soek net sy moeder. Hy is tevrede met sy moeder. Vroeger het hy net na die moeder gekom om die melk te kry. Nou is hy tevrede by sy moeder. So moet ons tevrede wees met die Here Jesus self, in hom rus vind en hom in al omstandighede te vertrou. Maar jy moet oorgê. Toe ek in die hospitaal was in die siekenhuis uh met die stamseloorplanting noem ons dit. Was ek heel swak en siek en jy is in isolasie. En jy mag nie daar uitgaan nie. Hulle het ook dikke vensters wat toe is dig is. Werk net met lugversorging of air conditioner. Jy kan nie daar uitkom nie. En ons dogter was hierdie dogter wat ek van gepraat het van Na mebie af op pad na ons toe, deur Botswana en hulle paspoorte sou binne sou die volgende dag verval. Verstaan jy wat ek nou in Afrikaans sê? So, dis heel ernstige saak as hulle sonder paspoorte in toestemming in die land is en hulle motor, hulle auto het kapot geraak. Ons sê in Afrikaans, hy't gebreek. <laughs> Die machine of die engine het gesies sê die Engels het ge Ek weet nie wat is dit en of ek weet nie mooi wat is dit Afrikaans nie maar hy was tot niet kapot daar in Afrikaansies in die middel van nêrens in Botswana en die opvangs van die selfoon is heel swak maar daar kom 'n SMS deur en sê vertel en Frans moet bid Hulle weet nie hoe om uit die land te kom. Hulle staan van weg van 'n dorp en nou bid ons. My selfoon kan nie met haar kommunikeer. Ek wil my seun bel dat hulle moet ry en hulle gaan uit haal uit die land. Ek kry nie my seun op die selfoon in die hande nie. Want hy was by 'n by einkoms en nou raak ek gestres. Verstaan julle dit? heel gespanne Ek kyk die venster. Sal ek nie daar deur spring en verdwyn uit die siekenhuis en die ou toe vat en dis ver om te ry. Ek sal eers die miskien die volgende avond terug wees, dan klim ek weer terug deur die venster. Deur die ruit of wat is dit? En ek ek, ek ek ondervind ek is so gestres, so gespanne oor oor my kind. En toe besef ek ek het uit die rus van die Here gegaan. Ek het geen oplossing, ek het geen antwoord. Ek moet die Here vertrou en ek dit het my 'n halfuur geneem om te bid te sê Here, ek gee dit oor. Ek los dit, Here, ek kan niks doen nie. En dit is waar in ons krag lê. Paulus het gesê 2 Korintiërs 12 vers 9, né? Deur as ons swak is, ehm en ons swakheid word sy krag volbring. So die oomblik as jy alles oorgee word jy eintlik swak en die die krag en die sterkte van jou sielslewe word gebreek. En wanneer dit breek, wanneer jy oorgee aan die juk van Jesus, dan neem hy oor en hy lei en jy volg en sy las sy juk is sag en sy las is lig. Hy sal nie onnodig vir jou deur swaar of moeilik eerde laat gaan nie en as hy dit doen is dit 'n leerskool. En ek is 'n lang storie om te vertel maar ek kan vir u vertel dat Here het wonderlik gewerk. Daar was so 'n Christenman in 'n dorp daar naby en iemand het teruggery wat op pad was na Namibië vir hom gaan vertel hulle het ons kinders gaan haal en daardie man het 400 km gery om hulle betyds uit te neem uit die land. En Hy sê binnekort kom ek na Suid-Afrika, ek sal die ou toe herstel en saambring. So ons kan die Here vertrou. Ek kan dit vir u na 40 jaar sê met vele toetsse, baie benoudhede soos wat Dawid sê wat die Here toegelaat het oor my lewe. Jy kan die Here vertrou. Psalm 62 vers 2, my sieles stil tot God van hom is my heil vers 9 vertrou op hom altyd. En ek wil u vanaand namens die Here Jesus uitnooi. Ek het vanoggend toe ek gebid het vir die Here gesê ek wens ek hoef nie te preek nie. Ek wens die Here Jesus was self hier. En hy kon self vir jou sê kom na my toe. Tot rus vir bekering of tot rus van volle oorgawe om te buig onder sy juk om by die plek die plaas in jou lewe te kom waar jy regtig weet jou hart sê nie my wil nie maar u wil geskied en 'n groter dieper vrede sal nog jou hart vervul en die Heilige Gees sal jou bekragtig en jy sal geesbeheersd wees geesvervuld wees mag die Here eer sy gees deur hierdie woord ook vir jou in jou hartwerk en jou bring tot daardie ouergawe. En as jy behoefte het om saam met iemand te bid, ons is u is welkom. Hier is soveel werkers wat oor die jare al hier in hierdie bediening van Heartcry alles oorgegee het en dit ken en saam met u daaroor kan bid. Dit help soms om saam met iemand te bid. Miskien moet jy alleen gaan. Maar die kern van die saak is kom na Jesus. En bly kom tot jy vol, tot jy weet dat jy weet alles is oorgegee. My siel het tot rus gekom by die Here Jesus. Amen. Here Jesus, ek bid dat die Heilige Gees in ons harte sal werk. Here Jesus, dat ons die u stem sal hoor. Nee net met ons verstand nee, maar ook met ons hart vanaand. As u vir elkeen van ons sê kom. Kom met jou behoefte en laat dit tot rus kom by my. Ek is die antwoord op jou nood. Ek is die antwoord op jou behoefte. Here dat soveel kinders van die Here wat nog onrustig is in hulle siel by u rus sal vind. het in Jezus' naam. Amen. Ik denk iemand zou een lied zingen. Ik weet niet of dit nog gaan is, maar het is niet aan de Kom naar Jezus, dat is de kern van de zaak. Dat was even de laatste zin en ik wil graag een lied zingen. Wat daar nog een dikke streek onder zet.